Goeiemôre en weer eens baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenkingtyd. Ons is in Psalm 18. Ek het vir jou gesê ons gaan so 3, 4 oggende in hom wees, want dit is net, ja, dit is een van die mooiste psalms en ek hoop jy lees hom sommer weer deur vanoggend en hy gaan jou optel, hy gaan jou bemoedig, hy gaan jou krag gee vir hierdie dag. Psalm 18, wat 'n wonderlike psalm. Kom ons is by vers 31 en 32. Hy sê: God, sy weg is volmaak. Die woord van die Here is gelouter. Hy is 'n skild vir almal wat by hom skuil. Ja, wie is God behalwe die Here? Wie is 'n rots buiten ons God? Ons het laasweek het ons gepraat oor hierdie, die woord van die Here is so volmaak, soveel sewe maal gesuiwer. En hier in Psalm 18 sê hy dit net weer: Here, u weg is volmaak, u woord is suiwer. Kan ek net sê, mens, hoor gou mooi. Die weg van die Here is volmaak. Baie mense worstel daarmee en sê, o nee, die weg van wetenskap en die Bybel is oudtyds en dit werk nie meer vandag nie en die Bybelse beginsels, jy weet, simpel ding, gee tiende, nee, dis oudtyds, jy weet, vergewe jou vyande, nee man, jy kan nie, jy moet grudges hou en jy moet fight en weet, as iemand jou op jou een wang slaan, draai jou ander wang, nee, as iemand jou op een wang slaan, slaan 3 keer harder terug. Ons het probeer om die Bybelse weg te verander. Mens, hoor mooi, daai weg is volmaak. Daai beginsels is volmaak en suiwer. En dan sê hy, Here, U is 'n skild vir almal wat by U wil skuil. As jy kies om op sy weg te stap, en jy sê, Here, maar beskerm my teen hierdie, kan ek sê, liberale wêreld, hierdie goddelose wêreld wat ander beginsels probeer leer. Hy's 'n skild, hy sal jou beskerm. En dan sê hy, ja, wie anderster as U is die Here? En ek wil dit beaam, wie anderster as die Here is ons Here en ons rots en ons skuilings. Mense, geld is nie die rots nie. Sukses is nie die rots nie. Gewildheid is nie die rots nie. Vriende is nie die rots nie. Wie anders as die Here is ons rots? Ek spot sommer polities. Jy weet, toe Donald Trump president word, toe soveel mense so bly, want hy word ons redder en hy gaan goed uitsorteer. Hey, hy sê te mens. Die Here is ons rots. Die Here is ons skuilings. Die Here is my skild. Hy doen alles vir my. Hy maak deure oop. Hy bring goed my pad langs. Hy gee wonderwerke. Hy doen wat geen mens kan doen. So my hele vertroue is in my Here. Kom ons bid dit saam. Here, vergewe ons dat ons soveel keer in mense ons hoop plaas. Dat ons soveel keer dink sukses is in geld en sukses is in contacts en mense en Here, dis by U. U weg is volmaak. Kan ons vanoggend net terugkeer na die basics toe en net sê, Here, om in U woord te lewe, om die beginsels te volg, om lief te hê, om te vergewe, om genade te wys, om te saai. Al die beginsels is volmaak, Here. En as ons daarby bly, dan maak U vir ons deure oop wat geen mens kan oopmaak nie. U doen wonderwerke en dis net die beste pad. Daar's geen ander God as U nie. Daar's niks en niemand anders ter 'n rots waarop ons vertrou nie. Ons verklaar dit vanoggend. Ons almal sê dit en ons kies vandag. Dis hoe ons leef, Here. U is my God, U is my Here, U is my vertroue en U is my weg. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen. Dankie, liewe vriende. Sien jou weer môre. Trots geborg deur Evergreen Turf.